Elke donker wolk het 'n silwer randjie en elke vuurtjie 'n vonk. Hallo, my naam is Annette. Welkom by my goeie vonk. Ek onthou my ma se rituele baie goed. Ek vertel net nou die dag vir my seunskind hoe my ma elke liewe Kersdag haar Minshaw gospelplaat uitgehaal het om te speel en dan sou sy snot en trane huil. En kom oujaarsaand, dan was dit Auld Lang Syne se beurt. Trane het gerol. En ek meen, let's be honest, daai liedjie het tot vir my hartseer gemaak. Ek het oor die jare besef dat sekere liedjies nie gemaak is om ons op te vonk en op te vrolik nie. Dit is suiwer daar om ons te help om ordentlik te kan groet. Vandag natuurlik verstaan ek haar trane baie beter. Toe het ek nog nie regtig verlies geken in my lewe soos sy obviously het nie. Albei my ouers het nog gelewe, al my siblings. Maar vir 15 jaar was dit net 2 van ons oor van die oorspronklike 6 en vir die laaste 15 maande net ek. So Auld Lang Syne is nou my song. En die ding met Auld Lang Syne is, dit vra nie vir jou om moed te hê nie. Dit vra vir jou om te onthou. Want die vraag wat dit vra is, sal ons die goeie ou tye sommer net so vergeet? Of ou liefdes of geliefdes, vriendskappe, ewen ou weergawes van onsself. Hoe wens ek nie soms ek kan myself terugvat na daardie sorgvrye jong vrou wat gelag het oor die dag wat kom nie, voordat soveel mense uit haar lewe uit pad gegee het. Ek wil nie sê pad gegee het nie, maar nie meer daar is nie. En natuurlik is die antwoord nee, in hoofletters. Want hoe kan ons vergeet? Hoe kan ons vergeet die plekke, die mense, die vreugdes wat ons lewens so vol gemaak het? Maar vandag weet ek ook, ons huil nie omdat ons swak is nie. Ons huil omdat ons staan in daardie stukkie land tussen wat was en wie was en wat nie meer deel van ons is nie, wie nie meer deel van ons is nie. En alles en almal wat nie saam met ons 'n nuwe jaar kan begin nie. Hoe ouer ek word, hoe makliker kom die trane wanneer ek myself toelaat om te onthou. En wat ek ook nog geleer het oor die jare, is ek wil nie wag totdat die nuwe jaar kom klop aan my deur, voor ek dink hoe ek dit wil aanpak nie. Ek dink Januarie is te laat vir reflection. Dit moet in hierdie paar dae gebeur, voordat die pad draai en jy in die gelyk is, of in die pylvak is, en voordat die klok 12 slaan, voordat Auld Lang Syne deel word van die jaar wat verby is. Ek wil nie op die eerste dag van die nuwe jaar my tas pak vir 'n jaar wat op my wag nie. Ek wil nie voorgee en maak asof ek so reg soos 'n roer is vir die nuwe 365 dae wat wag nie. Want wat ek geleer het, is dit gaan nie oor wat ek my voorneem om te doen nie. Alles gaan oor wat ek moet laat gaan uit hierdie jaar uit, hierdie huidige jaar, voordat ek slaggereed is vir die nuwe jaar in my lewe. En daar is soveel dinge waarvoor ons dankbaar is, dat ons nie omgee om maar weer op te daag in ons nuwe jaar nie. Baie dinge met ons gebeur, wat maak dat ons daai plaat wil opsit en huil. Ander dinge wat gebeur het, gaan ons net eenvoudig saggies neersit, ons rug daarop draai en die deur toe trek. Dit is water onder die brug. Want wat ek weet, is nie alles van die afgelope jaar het plek in my lewe of in my nuwe jaar nie. Maar die liefde, die wysheid, die vriendskappe, die lesse wat my beter en sterker gemaak het, dit is broodnodig, excuse the pun, vir my siel come the new year, en ek glo vir elke ander siel. So, hier is my vonk vir die dag. Dit is nodig vir die siel om te huil. Nie net wanneer jy moet nie, maar ook wanneer jy wil. As jy smag na 'n vuur wat waar is en 'n vonk wat raar is, well then, you can always come back for more. Want ek waarborg jou,
Om hierdie vuurtjie sal daar altyd kos vir 'n hongersiel wees. Tot volgende keer, van my Annette, kyk noord en vonk voort. Ciao, ciao.